Wee, die is Brieke op Lirieke. Ek is Keister Blikkie Groot. Welkom by Brieke op Lirieke as jou eerste keer is. As jy reeds hier was, welkom terug. Welcome back, né? Baie dankie vir my support. Baie dankie vir die support. Baie dankie vir subscribers. As jy nog nie subscribe het nie and you feel like dis maar subscribe op die channel, please do. We are on our way to 7,500. So baie dankie vir julle wat almal subscribe het, né? I appreciate it. Baie dankie. Radio Eerste Rivier, Radio Eerste Rivier die nommer 1 online radiostasie. Af en toe maak as jy met nommer 16 na Radio Eerste Rivier toe, dan speel dit oor die radio. Nou, nie jy nie. Nie jy nie, jy is ge-worried oor die actions. Die radio gaan jou actually jou song speel. Jy is ge-worried oor die actions. Hy gaan nie noodwendig 'n reaction kry. Nie by my alleen nie, by ander reactors. Jy wag man, né? Al die informasie is hier, al wat jy moet doen is jy moet net maak wat vir jou gesê word. Stuur jou music met jou ISRC codes, hy tipe goed is, né? As simple as that. Maar julle wil nie hoor nie. Is amper awards tyd, is amper awards tyd. I'm the host. PHA Awards. Ons is amper daar, maar as 'n kind. Ons is amper daar. 20 Desember. Né? So, net so onderkant 2 maande dan doen ons die awards en Keister Black is the host. Shout out PHA en al die nominees. Well done, congratulations. Né? There can be only one winner for each category. Only one winner for each category. Vandag react ons op Mr. MC Koen, MC Koen, al die pad van Ceres. MC Koen is een van die OG's daar in die Ceres, né? Ceres se registrasie is CT, né? Ek weet nie wat is die, wat is die, sê vir my wat is die Ceres se wat doen sy ding? Se wat is die poskode? Wat is Ceres se poskode, né? MC Koen, ek dink ek het gesien hier Shadow feature. Shadow is net so warm, bro. Kyk hier, die manne hier, Jason G. Berry Colored. Maar heb gewoon reg Berry Colored. Nee, praat ek nou met die Siara mense. MC Koen, hulle Kabas, hulle shout out Kabas, Ponga Kiel, né? Al die Ceres mense. Shadow. Leiden hulle. Hy mense. Jason B hulle. Hy is die mense, hy is top dogs daar in die skagge. Top dog. En my koud, hy plek is te koud. Hy plek is te koud en ek het familie in Ceres en ek gaan nie aan toe nie, man, is te koud. Right. So wat sê die dogs? Right, MC Koen. Ek het nog gesien daar sê featuring Shadow. Shadow die dik ding. Né? Shadow die dik ding. So wat sê die homies? I'm so into you. Baby, tell me what to do. I don't wanna be a fool. I'm so into you. Please, baby, give me something. MD, you go crazy. Ek gaan nie meer skel original beats nie. Ek gaan net begin klap. Please, baby, give me something. MD, you go crazy. Baby, I'm so into Ja, die liefde is nog daar, but ek doen het vir 'n penny. Sy kan praat agter my en my gesig het sy nie stem nie. Jy kan praat agter my rug, maar in my gesig het jy nie stem nie. So wat jy sê hier voor my, ek kan daar praat, maar hier, né? Die liefde vir die game is nog daar, maar van nou, ek doen dit nou vir geld nou. Die liefde is nog daar, but ek doen het vir 'n penny. Sy kan praat agter my en my gesig het sy nie stem nie. Was die 'n kompetisie sal sy nooit vir my kan wen nie, want die broer is altyd ready en die confidence is many, plenty. Ek like vibes, speel 'n nuwe team Kenny. Sy Team Kenny. ready en die confidence is many, plenty. Ek like vibes, speel 'n nuwe team Kenny. Sy sing saam en sy lyk soos 'n Timmy. Daai een wat sak lyk vir my soos 'n Jenny. Maar ek is klaar gevat, ek wil niemand hier hê nie. Oh, I'm taken. I'm spoken for, né? Plenty of confidence. Team Kenny. Daai een wat sak lyk vir my soos 'n Jenny. Maar ek is klaar gevat, ek wil niemand hier hê nie. Ek type rhymes, dis dan nie ek hier 'n penny. Ah, okay, ek type rhymes. Type ek tik oh, ek uit die computer of die phone. Ek skryf dit nie meer nie. Ja, ah, bro, die pen is al altyd lekker lekkerder, man. En dan kan jy sien dat jy uitgekrap het. Né? Okay, ek weet maar ek was met 'n failed rapper. Wat sal ek nou weet? Maar ek is klaar gevat, ek wil niemand hier hê nie. Oh, die track se naam is, sorry MC Koen, die track se naam is King's Frequency. Sorry, nee. Ja, sorry MC Koen. Daai een wat sak lyk vir my soos 'n Jenny. Maar ek is klaar gevat, ek wil niemand hier hê nie. Ek type rhymes, dis dan nie ek hier 'n penny. Stap in die studio, ek get die prepare nie. Mono rhyme scheme. Vang die mono rhyme scheme. Alles rym dieselfde. Alles rym dieselfde. Timmy, Jenny, Team Kenny, Penny, Stemmy. Ons vang het, MC Quinn. Ek type rhymes, dis dan nie ek hier 'n penny. Stap in die studio, ek get die is penny. Lightweight, maar hulle sê dat ek is heavy. Doen my eie ding en niemand gaan vir my sê nie. Nice. Plaas ek kan my nie met hulle compare nie. Baby, ek's 'n shark, hulle wil nie hier swem nie. Hulle is Fort Street en ek is 'n Henny. Julle is Fort Street, ek is Hennessy. Vang die rhyme scheme, né? Mono rhyme scheme. Dit is nie maklik nie, bro, né? Die man sê hy gaan studio toe sonder om te prepare. Ek doen dit lightweight, maar hulle sê ek is 'n heavyweight. Baby, ek's 'n shark, hulle wil nie hier swem nie. Hulle is Fort Street en ek is 'n Henny. En my hutte maak jou nat, Chris Hemmy. Ek is My hutte maak jou nat, Chris Hemmy. Ek seker Chris Hemsworth. Ek gaan seker hy's Thor, bra, né? My hutte maak jou nat. Ek mis iets daar. Maar okay, Chris Hemsworth is hy bra wat Thor speel. Fort Street en ek is 'n Henny. Henny. En my hutte maak jou nat, Chris Hemmy. Hemmy. Ek is heavy, ek is ready, ek is steady. Ek is bereid om weer die dinge hier te carry. Misunderstood, niemand kan my understand nie. Myself verloor, dat wil nie sê ons kan nie wen nie. In die kitchen, ek is binne in die deli. In die kitchen, ek is binne in die deli. Sien jy die deli? As jy sober gaan, dan jy die burgers koop en die warme kosse koop. Maar van nice deli. Nice vang, Mr. MC Koen. Nice, dis nice, bro. Ek gaan jou sê nou, dit is klaar nice. Myself verloor, dat wil nie sê ons kan nie wen nie. In die kitchen, ek is binne in die deli. Aan die kook, ek is nou besig met 'n curry. En my Aan die kook, ek is besig, né? Met 'n curry. I'm making it hot. Die kitchen, ek is binne in die deli. Aan die kook, ek is nou besig met 'n curry. En my woorde is getik, hulle is petty. So sien wat ek het Nice. Nice. My woorde is getik. Hy het vroeër gesê ek type my rhymes, né? My woorde is getik. Hulle is peri, peri dog, tik op is mos peries, man. Ons vang dit, MC Koen. Ek kook, ek is nou besig met 'n curry. En my woorde is getik, hulle is petty. So sien wat ek het doen en moenie worry wat ek sê nie. Nee. Baby, tell me what to do. Nice, 'n nice mono rhymes. Oh, mono. Mono is nie maklik nie. Min ouens kan mono doen. Luister vir Cream. Cream het 'n raak tati, heel nag raak tati, is hy 'n mono, as 'n rhyme, hy versus is rhyme, is mono rhyme scheme. Alles rhyme dieselfde, né? Ek challenge hulle fools om hy te doen, man. MC Koen, baie. Ek het doen en moenie worry wat ek sê nie. Nee. Baby, tell me what to do. I don't wanna be a fool. I'm Maar dis 'n nice instrumental, by the way. so into you. Please, baby, give me something new. 'Cause baby, I'm so into Ja, voor sy dink ek is down and out, dink weer, you don't know what this black's about. Dink weer, ouens beef vir 'n man se clout. Dink weer. Ouens beef vir 'n man se clout. Baby, I'm so into Ja, voor sy dink ek is down and out, dink weer, you don't know what this black's about. Dink weer, ouens beef vir 'n man se clout. Dink weer. Die frequency is different, meneer. Voor sy dink ek is down and out, dink weer. Voor jy dink ek is down and out, dink weer. You don't know what this black's about. You don't know what this bra's about, dink weer. Dink weer, ouens beef vir 'n man se clout. Dink weer. Die frequency is different. Different frequency. Wag, ek sê nou die dik ding. Dink weer, ouens beef vir 'n man se clout. Dink weer. Die frequency Ja, is different. ek sien die liefde is nog daar, alles Okay, wag. Ek moet net die stukkie sê. Gaan op hy Kabas Sere Cypher. Hy is een van die hardste baas wat ek die 30 odd years wat ek al hiphop luister. Het Shadow 'n ding gedrop, né? Die beat, wat ek sê, die something about die beat, maar dit daai, né? Hy kill die beat. Dat die beat daai soos wanneer jy min eet. Dit daai het min eet. Die beat sterwe, né? So hy het kill, maar hy sê ook wanneer jy min eet, daai het jy. So ek kan nie, hy was duidelik. Daai MC Koon, hy, ag sorry, Shadow, hy's een van die hardste as ek 'n top 5 moet opstel van lyne. Nee, hy's daarin, bro. 'n Man se clout. Dink weer. Die frequency Ja, is different. ek sien die liefde is nog daar, alles is twee op die rotse. Gedagtes is by Frequency Ja, is different. ek sien die liefde is nog daar, alles is twee op die rotse. Ek dink die liefde is daar alles oors twee op die rotse, okay? Weer. Die frequency Ja, is different. ek sien die liefde is nog daar, alles is twee op die rotse. Gedagtes is buitekant die bokse. Van my af geskip sodat ek die game kon oplig. Okay. Ek het myself afgeskeep om die game te improve, op te lig, né? Gedagtes is buitekant die bokse. Van my afgeskeep sodat ek die game kon oplig. Maar dis waar ek alles gestop sit. Kan my nie verdra, dat te benodig die stali. B.I.G. Ek skrik nie nog vir 'n skalie. Heavy. B.I.G. Big. Maar ek is bang vir 'n skalie of al skaal sy my ook. Kan my nie verdra, dat te benodig die stali. B.I.G. Ek skrik nie nog vir 'n skalie. Vat altyd die koekie, die nodig om te verjaar. Ek was I always take the cake. As jy nodig vir 'n birthday nie. B.I.G. Ek skrik nie nog vir 'n skalie. Vat altyd die koekie, die nodig om te verjaar. Ek bly in die reis soos ertjies en biryani. Yes, Vat like altyd die it. koekie, die nodig om te verjaar. Ek bly in die reis soos Ek bly in die race soos ertjies en biryani. Ek bly in die race. I'm still in the race, né? Die risies, die race, né? Die resies wat ons hardloop. I'm still in the race. Maar hy die entendre is ek is in 'n race. I'm like in a race like biryani wat nog meestal hoofsaaklik bestaan uit rys uit. Ertjies. Hè? Nee, my bro. Sorry, sorry, sorry. Ertjies en biryani skalie. Vat altyd die koekie, die nodig om te verjaar. Ek bly in die reis soos ertjies en biryani. Maar ek is net bly dat ek kon probeer. Het die vlog gewipe met dame wat wil kompeteer. Vloer is gewipe met julle maar wat wil compete het. Maar ek is net bly dat ek kon probeer. Het die vlog gewipe met dame wat wil kompeteer. Niemand vergeet hoe ek opbeweer. Maar dame was aan die jaars toe ek op wou gee. Hip-hop het my Almal was aan die jaars toe ek wil opgee. Toe worry niemand nie. Ons weet nie, ons weet nie. Wat gaan sê nou ophou, né? Vergeet hoe ek opbeweer. Maar dame was aan die jaars toe ek op wou gee. Hip-hop het my gered. En vir haar het ek hard gevaag. Ja, 'n erection soos 'n harde Vir hip-hop het hy hard geval. Gee vir haar erection. Ons vang het hard. 'n Hard on. Niemand vergeet hoe ek opbeweer. Maar dame was aan die jaars toe ek op wou gee. Hip-hop het my gered. En vir haar het ek hard gevaag. Ja, 'n erection soos 'n harde. Wait, dis like wat na my luister. So laat ek seker maak om vir hulle op te kyk. Haters. Baby, tell me what to do. Nice shadow, man. I don't wanna be a fool. I'm so into you. Please, baby, give me something new. 'Cause baby, I'm so into Daai was 'n reaction op MC Koen featuring Shadow die Dik Ding, manne van die series. Ouens, dis nice. Nee, dis nice, man. MC Koen. Ons maak hier nog van die, my bro. Ek weet nie hoekom hy so stil is nie. Okay, MC Koen bly nou in Pakketberg currently. Né? Ja, hy bly in Pakketberg currently. Maar ek is bly hy en Shadow, man, 'n man maak hier met die ander nou. Meer van die, my bro, maar dit is really really nice. Shadow gedoen wat Shadow doen, né? Die lyne is daar. MC Koen ook en Shadow se Mona rhyme scheme, ons vang dit ook. Nice. Ons maak hier meer van die, soos ek sê. Daai is dit wat dit breek op die Keister plek met 'n reaction op. Kyk hier, en ek luister al hoe lank luister ek al MC Koen? 6 jaar. Dis eerste keer dat ek react op MC Koen song, my bro. Dis die eerste keer. En MC Koen het gefeature op my heel eerste wat ek doen in sy ding wat die name opkom toe ek my show gehad het, breek op dat ek begin het. MC Koen, sy was daar. Ja, dit is Koen se eerste reaction. Ja, is die eerste keer dat ek by MC Koen react, no. En ek weet Koen het kwai stok daar, my bro. Daai is dit wat dit breek op die Keister plek. Die reaction op MC Koen featuring Shadow, King's Frequency. Stay black.